Laerskool Roodekrans EBW graad 7 aanbieding 3 week 11 tot 15 Mei. Hallo julle mooi kinders. Hierdie is nou ons laaste les dan nou vir die week vir EBW. Ons gaan nou nog steeds aangaan met eenheid 5 finansiële rekords en transaksies. Ons het die vorige les ook 'n bietjie gekyk wat is transaksies. Ons gaan net so 'n bietjie verder loer daaroor. Ek hoop julle verstaan nog so ver die werk en ek wag vir julle e-posse as daar enige onduidelikheid is. Right, kom ons spring weg. Wat is transaksies? In rekeningkunde verwys ons na enige besigheidsooreenkoms as 'n transaksie. Die volgende is voorbeelde van transaksies. So kom ons kyk gou weer na die definisie. Hulle sê luister mooi. In rekeningkunde verwys ons na enige besigheidsooreenkoms as 'n transaksie. Die volgende is voorbeelde van transaksies. Die aankoop van voorraad wat die besigheid gaan aankoop, so reg. Kom ons kyk gou. Die besigheid koop voorraad aan, hulle gaan na die verskaffer toe, hulle bestel dit, hulle koop dit aan, hulle betaal en dan ontvang hulle die goed. Wat het gebeur? Daar het 'n transaksie plaasgevind. Nog 'n voorbeeld. Julle gaan na die supermark toe, Spar of Pick n Pay, jy gaan saam met jou ouers, julle koop die voorraad of die goedjies of die kruideniersware wat julle nodig het, koop julle, julle laai dit in die waantjie en dan vat julle dit na die kasregister toe. Hulle lei dit op, julle betaal en wat het dan gebeur? Dan het daar 'n transaksie plaasgevind. Jy het jou goedjies, jou behoeftes gevat wat jy nodig het, jou behoeftes en jou begeertes, jy het betaal daarvoor en dan kan jy by die winkel uitloop. Die besigheid ontvang die geld, hulle het 'n diens gelewer, so daar het 'n transaksie plaasgevind. Die uitbetaal van lone aan die mense wat vir die besigheid werk. Reg. Lone, kom ons vat sommer gou-gou enige iemand. Kom ons vat sommer dit, ons maak dit en hou dit eenvoudig. Papa of mama kry 'n werker om hulle te help vir die dag in die tuin. As die persoon dan klaar gewerk het vir die dag in die tuin en hy moet huis toe gaan, dan gee papa of mama vir hom sy geldjies vir die dag. So dan het daar ook 'n transaksie plaasgevind. Hoekom? Want hierdie persoon het mos 'n diens verskaf aan papa of mama by die huis. En in ruil vir hierdie diens ontvang hy lone, geld, salaris. OK. Die ontvang van geld van klante. Soos wat ek nou verduidelik het, as jy Spar toe gaan, jy koop jy goedjies, hulle laai dit in die sakkies, jy gee die geld, jy betaal met die kaart, so daar het transaksie plaasgevind, reg, die ontvangs van geld van klante, of dan andersom. Jy is die besigheid eienaar, jy verkoop iets, jy gee die produk of die diens, en jy ontvang die geld vir die produk of diens wat jy gelewer het. Dan die aankoop van skryfbehoeftes by 'n verskaffer. Hierdie is sommer net 'n gewone enetjie. En ek gaan nou nie eens op hom verder verduidelik nie, want hy is presies dieselfde soos my voorbeeld by Pick n Pay of Spar. Dis die aankoop van skryfbehoeftes by 'n verskaffer. Jy gaan koop skryfbehoeftes aan. Daar het 'n transaksie plaasgevind. Reg, kom ons kyk gou-gou verder, seuns en dogters. 'n Transaksie word aangeteken op 'n stuk papier en dit word die brondokument genoem. Eenvoudige voorbeeld. As ek Pick n Pay toe gaan of ek gaan Spar toe en ek koop al my goedjies wat ek nodig het, daai strookie wat jy gaan kry, is jou brondokument, want dit word mos als aangeteken daarop. Reg. So daai dokument wys vir jou presies wat het jy als aangekoop en die bedrag. En dit sal gewoonlik vir jou al die ander inligting ook insluit, byvoorbeeld die datum, die tyd, die persoon wat jou gehelp het of die kassier, die belasting en so voort. So daai brondokument bevat al hierdie inligting, maar ons sal op 'n later stadium na daai ook kyk. Maar dit val ook onder 'n transaksie. Sodra ek iets koop en verkoop, word dit aangeteken op 'n stukkie papier wat ons dan nou geleer het wat bekend staan as brondokument. Dan is daar ook verskillende brondokumente om die transaksie aan te teken wat in 'n besigheid plaasvind. Seuns en dogters, elke besigheid gaan sy brondokument gaan verskil. Reg. Dit is soos hierdie kwitansie of hierdie die Engelse woord, dit kan hierdie invoice ook wees. As jy goedjies aangekoop het of verkoop het, dit wys maar net vir jou op hierdie stukkie papier. Wat is aangekoop, hoeveel is aangekoop, die prys
en al die klas van dinge. Right, derde een. Die rede waarom die boekhouder die transactie aanteken, is zodat die eienaar die inligting kan gebruik wanneer hy of sy besluite neem oor die besigheid. Kom ons hou dit eenvoudig. Kom ons gaan terug na, jy gaan na winkel toe en jy gaan koop vir jou iets. Kies enig iets in jou gedagtes wat jy wil koop. Dan gee hulle vir jou hierdie kwitansie of hierdie strookie of hierdie invoice, hierdie brondokument, reg? Dan kan mens dit gebruik as jou waarborg ook, reg? So nou is die product of diens of die product wat jy gekoop het, is dalk foutief en jy wil het terugneem, dan vat jy hierdie document saam en daarby ook kan die eienaar dan ook die inlichting sien wanneer het jy die product aangekoop, so val hy nog onder sy waarborg enzovoorts, en dan kan hy vir jou besluite neem of hy vir jou die product gaan vervang, as hy nog onder sy waarborg is, en selfs met die eienaar ook, hy neem ook met al hierdie brondokumente van hom, moet hy by mekaar hou en aanteken, sodat hy kan besluite neem oor sy besigheid, soos wat ons ook vroeger bespreek het in die vorige skyfies. Regsiens en dogters, hier het ek vir julle 'n prentjie uit julle handboeke uitgegee. Kom ons kyk gou vinnig vir hom. Hierdie is 'n haarkapper of 'n haarsalon. Dis die tipe transaksies wat in hierdie besigheid plaasvind. Ek kan vir jou amper met alle eerlikheid sê, hierdie is die minimum. Daar's baie meer wat sal plaasvind. Maar kom ons kyk gou na die eerste een, geld betaal vir shampoo met 'n cheque, so hulle het met 'n cheque die shampoo voorraad aangekoop, rente verdien op die geld in die bank, en dit sal dan op die bankstaat verskyn. Ok, so hierdie persoon het geld gespaar in die bank, en sy het rente verdien die einde van die maand op die geld, en dan hierdie een, die geld wat van klante ontvang is, dit is sal dan nou die kasregister strookie wees, reg, so as hierdie kliënt nou hier so klaar is, gaan sy uitstap, hier is die kasregister, en sy betaal, reg, sy betaal kontant, of met die kaart, of hoe ook al, en dan sal sy hierdie kasregister strookie ontvang, so dit is deel van die brondokument, nee. So wat het ook plaasgevind, 'n transaksie het plaasgevind, want hulle het hare gesny, die diens ontvang, uitgestap, of voordat hulle uitgestap het, betaal, en dan ontvang hulle hierdie kasregister strookie. Reg. Hier ontvang van die dame wat die naals doen, en dit sal dan 'n kwitansie wees ook. So nou, hierdie kosse, hierdie dametjie hierso, sy doen naals, sy hier 'n stukkie spasie in die winkel, by die eienaar van die haarsalon, om naals te doen. Reg, so sy kry haar kliënte in, so hierdie dametjie gaan haar hare vandag doen, en dan vandaar af gaan sy haar naals doen, maar hierdie persoon, hierdie stukkie van die winkel uit, by die eienaar, om haar stasie op te sit, waar sy die naals en al die klas van dinge vir die mans of vir die vrouens of vir wie ook al vir die behoefte het om dit te doen, dan gaan hierdie persoon wat by die eienaar hier, sy gaan dan nou hier betaal aan die eienaar, en dan gaan die eienaar vir haar 'n kwitansie uitskryf. Dit is haar bewys, dat sy haar hier betaal het, en ook 'n bewys vir die eienaar, dat sy die geld ontvang het. Ok, en dan verder water en elektrisiteit rekening te betaal, dit het met die internet oorplasing geskied, so hierdie eienaar van hierdie haarsalon het dan ook water en elektrisiteit betaal via die internet oorplasing, so daar het ook 'n transaksie plaasgevind. Reg, en dan die laaste een, salarisse betaal vir 'n ander haarkapper met 'n cheque. Reg, so wat hulle nou hierso bedoel is, kom ons sê hierdie persoon hierso met die handjie is die eienaar wat die geld ontvang, en hierdie persoon werk ook vir die eienaar van die haarsalon. So sy het haar salaris betaal met 'n cheque aan die einde van die maand. Reg. En al daai goedjies word dan opgeteken as bewys dat daar 'n transaksie plaasgevind het, as bewys dat iemand betaal het, as bewys dat iemand iets ontvang het. So dit is uiters belangrik om hierdie brondokumente altyd te liaseer en veilig te hou. Want in die toekoms kan hierdie persoon sê, maar ek het die huur betaal, maar sy het nie die huur betaal nie, dan kan die eienaar in haar boekie gaan, of in haar
terug gaan op haar brondokumente en gaan kijken of zij hier betaal het. Reg, en selle met die bewys van betaling van die salaris aan die persoon, kan zij ook altijd teruggaan en sê, kijk, ek het jou betaal op die 31ste van die maand, enzovoort. Oké, okay, sins en dochters, daai was nou baie eenvoudig en kortliks verduidelik. Ek glo julle verstaan nou, wat is een transactie? Kort, een transactie is dat iemand iets koop en betaal daarvoor vir die product of dienst, dan het daar een transactie plaasgevind. En die allerlei bewijzen skryf ons op een brondokument neer. Dit kan een kasregisterstukje wees, dit kan een, in een boekje, soos een invoice boekje geskryf word, as ek die Engels mag gebruik daarvoor en skies daarvoor. Dit kan daarop neergeskryf word. En selfs met die checks, word dit in die check teenblaaikie, word al die inligting geskryf en veilig bewaar. Seuns en dogters, lees dan nou slechts die onderstaande opsommings op bladsy 64 in jou handboek. So jy gaan nou net vir my op bladsy 64 in jou handboek oopmaak en dier al die opsommings lees, want dit dek nou hierdie hele onderwerp 5 wat ons gedoen het. Ek doen een groot, groot, groot beroep op julle om het deur te gaan lees, want dit is net hierdie opsomming oor onderwerp 5 en dit gaan net jou geheue weer 'n bietjie verfris. Die einde van die week, baie dankie julle, dankie vir 'n lekker week, dankie dat ons weer 'n bietjie saam kon gekuier het en gesels het, alhoewel ek nie julle stemmetjies hoor nie, en julle net vir my hoor, is dit vir my altyd lekker as ek hierdie skyfies opneem, want ek sien myself altyd in die klas waar julle altyd voor ons sit in hierdie gesiggies. Ek hoop julle geniet dit nog by die huis en veilig wees en wees dankbaar vir wat jy het. Onthou om altyd daai rooi hand van ons ook uit te lewe, ne? Gee bietjie om vir mense hierdie week wat minder as jy het. Kom ons vat bietjie daai waarde handjie van ons en ek wil jou eindelik half uitdag om bietjie iets terug te gee vir iemand wat minder as jy het in hierdie tyd van onsekerhede. Dankie julle hoor, mooi week verder. Tot ziens.